Dankie Here vir die voorsiening van die woord en ek wil elkeen vanoggend vra dat jy jou geestelike oor sal open vanoggend, want hierdie woord is dalk net vir jou bedoel vanoggend en dit gaan jou help op jou pad vorentoe. En mag die Here se Gees hierdie woord deponeer in die hart vanoggend. Mag jy die teenwoordigheid van die Heilige Gees voel soos u luister na hierdie woord vanoggend. Hierdie welbekende en kragtige woord kom uit Jakobus hoofstuk 5 vers 19 tot 20. En dit sê daar dat broeders, as daar een van julle onder julle is wat wegbeweeg het van die waarheid en 'n ander hom bedien en met hom werk dat hy tot bekering geroep word, moet hy die een vir die een wat hom help, die ander sê dat 'n menigte sonde sal hom vergewe word. En die persoon wat help, moet besef dat hy het 'n siel uit die hel gered. Dan kom ons en ons besef net dat so magtig en so kragtig is die woord van die Here. En indirek sê die Here, weet jy, julle moet omsien, julle moet liefde hê vir julle naaste. 1 Petrus 5, ek dink is vers 8, praat daarvan dat julle liefde wat julle het vir julle medemens verander om julle, gaan ook 'n menigte sondes vergewe word. So in ander woorde, ons moet uitgaan, ons moet die woord, die evangelie, die liefde van die Here met elke persoon deel daar buite. As ons sien daar's 'n persoon wat afbeweeg van die waarheid af, moet ons in die stilte na hom toe gaan en met hom gesels en net vir hom bid en ook vir hom of haar vertel van die liefde van Jesus en die groot genade van God. Ek wil hierdie gedeeltes by u laat vanoggend. Gaan lees gerus hy gedeeltes deur en mag die Heilige Gees dan nou jou bekragtig om met daai persoon wat wegbeweeg het van die waarheid te gaan praat. Moet dit nie uitbasy nie, maar doen dit in stilte. En laat die Here u lei, laat die Gees van die Almagtige God u lei. En laat hierdie persoon ook terugkom na die pad van die waarheid. Ons dank die Here weer eens vir hierdie lieflike woord. En ons eer en ons loof en ons prys hom. Ons sing halleluja tot eer van die Here. Ons sing lofgesange. Ons is baie, baie dankbaar. En dit alles in hy wonderlike en kragtige naam van Jesus Christus, ons Here. Brood en water, 5 minute woordbediening, Pastoor Gary. En ek sê weer, Jesus het jou so baie lief. Amen.